Ons volgende stukkie goud is weer eens twee verskillende goed wat op twee verskillende plekke in die Bybel is. Die een Ou Testament, een Nuwe Testament. En hierdie een is twee bote, twee storms, twee mans. Ons sien in die Ou Testament 'n storm wat woed. Klomp mense is op die boot en een ou lê op die boot en slaap en sy naam is Jona. Ons sien 'n ander boot in die Nuwe Testament. Klomp disippels is op die boot in 'n ontsaglike storm. En daar's 'n man wat slaap op die boot. En sy naam is Jesus, Yeshua. En dan wat gebeur, en dis so die interessante ding is, dat hulle vat om die storm stil te maak, vat hulle Jona en hulle tel hom op en hulle gooi hom van die boot af en die storm word stil. Maar in die ander geval waar die disippels is, gaan hulle en hulle is in 'n storm en hulle maak hulle meester, hulle Messias, maak hulle wakker. En hy staan op en hy spreek die storm aan en die storm word stil. Wat is die les vir ons om hier uit te leer? Meeste van ons, of baie van ons, wanneer ons in die moeilikheid is, klou ons vas aan die rebellie in ons lewe, want dit is wat Jona verteenwoordig, was rebellie. Ons klou aan ons rebellie en ons gooi Jesus van die boot af. In plaas van dat ons ons rebellie van die boot af gooi, na ons koning toe gaan en vir hom vra om die storm in ons lewe stil te maak. Maak 'n punt daarvan. Gooi jou rebellie van die boot af. Raak ontslae van die Jona in jou lewe.